Ek wil graag met u praat oor die ingekerkse verhoudinge met ander kerk. Ons praat van ekumeniese verhoudinge. Ons is saam huishouding van God. Ons, die christelike kerke van die wereld, is saam die lichaam van Christus. Ons behoort aan mekaar. Ons is verbonden aan mekaar. Nou wel ons oor baie goed van mekaar verskil, selfs ernstig verskil oor kwesties, het ons een diep verbondenheid aan mekaar, omdat ons deur die een Jesus Christus verlosser gered is, vrygemaak is, deur die een Vader versorg word, en deur die een Gees gelei en geïnspireer word. Ons behoort aan mekaar. Daarom praat ons met mekaar, daarom het ons verhoudings met mekaar. Die NG Kerk behoort sedert 2016 aan die Wereldraad van Kerke, ons het voorheen aan hom behoort, en toe later weer aangesluit by hierdie Wereldkerk, Wereldkerk liggaam. Die Wereldraad van Kerke is 'n besondere uitdrukking van die liggaam van Christus. Oor die 300 verskillende denominaties wat meer as 500 miljoen mense verteenwoordig saam in 'n liggaam. En ek kan vir u verseker dat die ervaring om saam met gelowiges van reg oor die wêreld in die protestantse kerke, binne die Wêreldraad van Kerke, saam die Here te aanbid, saam vir hom te loof en prys, 'n buitengewoon inspirerende ervaring is. Ons behoort ook aan die wêreldgemeenskap van gereformeerde kerke. Gereformeerde kerke van reg oor die wêreld, wat elke 4 jaar by mekaar kom. In 2017 was ons in Leipzig, dit ons die reformatie van 500 jaar van tevore van, wat begin is deur Martin Luther herdenk. Daar in Leipzig het die ongeveer 1000 afgevaardigdes van die wêreldgemeenskap van gereformeerde kerke saamgekom, saam gedink. Ons leer by mekaar. Ons dink saam oor die evangelie. Ons ontdek die evangelie saam en die toepassing daarvan in die wêreld. Ons behoort ook in Afrika ekumeniese liggaam, die All African Council of Churches. Ook die Suider-Afrika se gemeenskap van gereformeerde kerke. Ook in Suid-Afrika behoort ons aan ekumeniese liggame, soos die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke. Nou vriende, kom ek praat net eers oor die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke. Jy sal onthou dat destyds in die tyd van apartheid die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke byna naadloos deel was van die verzetkampagne, die politieke kampagne teen apartheid. Jy sal onthou dat die hoofkwartiere van die SA Raad van Kerke, dat daar bom daar was, jy sal onthou van die gif wat in pastoor Frank Chikane se sakke geplaas is om sy dood te probeer bewerk. Daar was baie trauma gewees. En toe na 1994 die SA Raad van Kerke begin afstand neem, en soos 'n mens sou kon verwag, hy het sukses behaal, was die krag wat hierdie organisasie gedryf het in sy verzet teen apartheid, het dit begin taam. Uiteindelik, heel wat jare later, het ons as NG Kerk baie sterk daartoe bygedra dat die SA Raad van Kerke weer geherorganiseer is. Ons is goed daarmee. Ons het seker gemaak dat die boekhouding, al die sake, die besigheidskant van die organisasie weer in plek kom. En ons is volle lid sedert 2004 weer van die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke. Van 'n posisie van absolute vereenselwiging met die anti-apartheidsverzet tot 'n posisie van kritiese solidariteit het die SA Raad van Kerke in die Zuma-jare beweeg na 'n posisie toe van volledige kritiek. Kritiek oor die korrupsie, kritiek oor magsmisbruik, kritiek oor die ongelooflike verval van strukture in ons land.
En as Israad van Kerke het ons die regering aangespreek. Ons het as Israad van Kerke saam gekonsolideer weer, en daar was weer een klomp energie om vir die regering te sê, nee, so kan dit nie in Suid-Afrika werk. Ons het ons verset in elke stuk ongerechtigheid in Suid-Afrika, en ons doen dit steeds. En ons speel een belangrike rol daarin, saam met die ander kerke. Vandag is die Israad van Kerke seker die lichaam wat die middelgrond in Suid-Afrika die meeste beskerm. En ek wil daaroor een opmerking of twee maak. Ek het onlangs met twee verskillende instellings wat sociale maatskaplike studies doen, ekonomiese studies doen, gepraat en met hulle in gesprek gegaan oor wat gebeur met die middelgrond in Suid-Afrika. Want jy sien, as die middelgrond in Suid-Afrika sou verkrummel, dan is probleme, geweldige probleme. Nou die wetenskaplike opnames wat hierdie instanties gedoen word bevestig, dat die middelgrond van mense in ons land nog baie, baie sterk is. Dat die extremiste maar hier op die rande lê van ons landse belkurwe. En dat die middelgrond van mense wat eintlik diep omgee vir mekaar, wat eintlik versoend met mekaar wil leef, wat eintlik vir mekaar wil ruimte maak, wat mekaar wil help en dra, wat mekaar wil ondersteun, dat daai middelgrond geweldig sterk is. En tydens die COVID-19 gebeure, het ons dit gesien, ook in ander rampgebiede, tye, soos met droogtes, soos met brande, die Knysna brande, en in die Vrystaat, het ons gesien, hoe mense van alle agtergronde en godsdienste en tale en kulture en rasse mekaar se hande vat en hoe ons konsolideer en hoe die middelgrond in Suid-Afrika hou en hoe ons as medeburgers van hierdie land nie bereid is om toe te gee dat ons 'n radikale posisie moet inneem teenoor mekaar as medelandsburgers. En vrienden, nou is het ongelukkig so, dat elke stukje racisme word uitgebasyn op die kante, terwyl die rasse versoendheid in Suid-Afrika veel groter is. Daar is nog baie werk. Daar is nog baie werk. Daar moet nog ook heel wat gedoen word, om die versoening verder te neem, en om regstellende maatreëls te tref. Maar ons is nie hierdie verdeelde nasie waarin almal vir almal te na wil kom en wil misken en op mekaar neersien en disrespek het vir mekaar. Nou die ekumeniese kerk werk kliphard aan die bou van die middelgrond. Daarom is ons as kerk daartoe verbind om as groter kerk van Christus in Suid-Afrika saam met die ander kerke met ander woorde die verbondenheid aan mekaar te beklemtoon, die omgee vir mekaar. En kan ek nou vir julle die goeie nuus vertel, dat binnen die Israad van Kerke, daar die mees hartelike verhoudings bestaan. Die afgelope jaar het ons op 'n weeklikse basis die leiers mekaar per Zoom ontmoet. Ons het by talle geleenthede met mekaar gepraat, krisisse aangespreek, verset aangeteken, sukses behaal daarmee, sukses behaal met ons verset teen die Zuma misbruike, ook teen die huidige misbruike, dikwels sukses behaal. Ons is dikwels een gesprek met die president en met die leiers van ons land. Ons vier ons eenheid, ons gee om vir mekaar, ons is broers en sisters, ons is lief vir mekaar, ons huil saam met mekaar, oor ons verliese en seer kry, wederzijds. Ek wil nou vir u aanmoedig, om daar in die plaaslike gemeenskap, oor kerkgrense, die ekumeniese beweging, te ondersteun, te help bou aan die middelgrond, sodat julle saam in julle gemeenskap een verskil kan maak, saam as kerke, met die munisipaliteit, in gesprek kan gaan, oor die ontwikkelingsplanne, saam kan verset aanteken wanneer dit nodig is, saam ondersteuning kan gee wanneer dit die regte ding is, saam kan bid, saam
aan die hand van Jezus kerk kan wees, mekaar kan help, mekaar kan ondersteun, die armes wederzijds sy laste te dra, vrede te maak in die gemeenskap. Die ekumeniese beweging in Suid-Afrika is nou kritisch belangrijk. Het is nou die tijd daarvoor dat gemeentes opstaan en sê, as daar nie reeds so'n beweging in ons gemeenskap is, gaan ons dit begin. Ons gaan die handen neem van ons broers en sisters, wat saam met ons die lichaam van Christus in die gemeenskap is. Dank je dat ek kan weet dat u ook hierdie verhouding sal ernstig neem. Kom ons bid dat die groter kerk in Suid-Afrika in die jaar wat kom, een krachtige verskil sal maak. Thank you.